Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 415, 415 of the Afrikaans reading of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran. Die Heilige Quran is by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful, en die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. En ons is besig nou met episode 415, hoofstuk 37, hulle wie in rye georden is, Surah As-Safat. Afdeling 4, Moses, Aaron, Elias en Lot alayhi salam vir almal. En ons het inderdaad gunste aan Moses en Aaron bewys. En hulle albei, as ook hulle volk, het ons uit groot nood gered. En ons het hulle gehelp, sodat hulle die oorwinnaars geword het. En ons het hulle albei 'n duidelike boek gegee. En ons het hulle albei op die regte pad gelei. Die regte pad is die Sirat al-Mustaqim. En die Koran is die GPS coordinate van die Sirat al-Mustaqim. So please get your free copy today. En onder die nageslagte het ons hulle hierdie begroeting nagelaat. Vrede vir Moses en Aaron, want so beloon ons diegene wat goed doen. Voorwaar, hulle was albei onder ons gelowige dienaars, en Elias was ook een van die boodskappers. Toe hy aan sy volk gesê het, sal julle dan nie teen die kwaad waak nie? Roep julle Baal aan en versaak julle die beste skepper? Allah, julle Heer en die Heer van julle voorvaders. So daar is net een God, this is La ilaha illallah, there is only one God, right? Net een God. Allah, julle Heer en die Heer van julle voorvaders. Maar hulle het hom verloon en sal daarom voorgebring word, behalwe die dienaars van Allah, die gesuiwerdes. En onder die nageslagte het ons vir hom hierdie begroeting nagelaat. Vrede vir Elias, want so beloon ons hulle wat goed doen. Hy was waarlik een van ons gelowiges dienaars. En Lot was voorwaar een van die boodskappers, toe ons hom en sy familielede gered het, behalwe 'n ou vrou onder hulle wat agtergebly het. Toe het ons die ander vernietig, en julle gaan hulle ou woonplekke sekerlik in die oggend verby en ook in die aand. Wil julle dan nie verstaan nie? Join me in the next episode, afdeling 5. Alhamdulillah Rabbil Alamin.